nugget en te veel roomuis. Hebreërs 12 vers 1 tot 3. En laat ons die wedloop wat vir ons voor lê met volharding hardloop. Die oog gefestig op Jesus. Hou hom voor oë. Roomuis is vir nugget een van die lekkerste dinge op aarde. Hy glo vas dat net roomuis die hitte kan verdryf. Die maandagmiddag na skool is dit verskriklik warm. Toe hy by die huis aankom, pleit hy onmiddellik by sy ma vir geld om rooimeis te gaan koop. "Goed," beloof my ma, "as jy en sussie al julle kos op eet, kan julle rooimeis gaan koop." Dit gaan moeilik om al die wortels, kool en spinasie op te eet, maar net die gedagte aan die lekker rooimeis wat volg Help Nugget om die kos af te kry. Hy trek gou ander klere aan, pomp sy fiets se wiele en vra sy ma die geld vir die roemhuis. Sissie het nie 'n fiets nie en Nugget wil haar nie op die fietsraam laat sit nie. Sy is hewig ontsteld oor sy selfsugtigheid. Maar hy verseker haar dat hy goue sal kan terugkom met die roemhuis. Dit stel haar darm tevrede. Die winkel is omtrent 2 km van die huis af. Nugget kan net nie vinnig genoeg trap nie. Hy is gou-gou die winkel in en bestel 2 Romeise horings opgestapel met 3 balle Romeis van verskillende kleure. Toe hy by die fiets kom, besef hy dat die rit huis toe baie moeilik gaan wees. Nou is hy jammer dat sussie nie by is om te help dra aan die roemuis nie. Hy het al baie keer loshande gery, maar nou sal hy moet wys hoe goed hy loshande met 'n fiets kan ry. Met 'n groot gesukkel klim hy op die fiets. Hy kan die stuurstang so eifens met een vinger van elke hand be beheer terwyl hy met die ander vier vingers die roemuis vashou. Gelukkig is dit afdraane huis toe. Maar tuis sit hy met nog 'n probleem. Die roemuis begin nou in die hitte smelt. Die enigste oplossing is om dan die een roemuis en dan die ander een te lek. Hy's nog 'n kilometer van die huis af. Toe stroom die roemuis by sy arms af. Hy kan net nie vinnig genoeg lek nie. Hy ry nou loshande, want sy hele aandag is nou by die roemuis. Die roemhuis speld so vinnig dat hy glad nie aandag aan die pad kan gee nie. Die fiets begin nou vinnig spoed optel want dit is 'n lang afdronde na die huis toe. Vinniger en vinniger jaag die fiets. Nugget se oë is net op die roemhuis gevestig. Hulle smelt nou gouer as wat hy kan lek. Doen Nugget vir 'n oomblik weer afbuk om die roemhuis te lek. Sien hy net 'n draadteining voor hom. En toeslaan die fiets die draad. Die twee Romeinse vlieg die lug in en nag trek soos watse vuurpyl deur die lug. Gelukkig vir hom land hy in 'n modderpoel. Toe uit die modder kruip, is hy van kop tot tone met modder besmeur. Die sluk en die modder stink. En van die Romeinse Dit is dan niks te sien nie. Gelukkig is sy fiets darm nie stukkend nie. Hy wonder hoe hy nou in die huis gaan kom sonder dat iemand hom sien. Dog besef hy dat as hy so instap, sal Sussie en Ma dalk vir hom jammer kry en nie kwaad wees nie. "Wat die ongeluk het jy aangevang?" vra sy ma, toe sy die modderige gedagtes in die deursien staan. Nakket probeer nog verduidelik. Toe sussie die kombuis instorm. Sy kan haar oë nie glo nie. Is dit haar broer? Of is dit iemand van 'n ander planeet wat voor haar staan? En toe kom die stortvloed woorde uit haar mond. Waar is die roomuis? Waar is my roomuis? Nakket probeer verduidelik maar niks kan sussie kalmeer nie. Toe sy uiteindelik deur haar maag gekalmeer is, spoeg sy die laaste woord se woorde, woorde bitsig uit. Jy moes jou oë op die pad gehou het en nie my roem wys opgelek het nie. Dis die rede waarom so baie kinders die verkeerde pad loop en dan in die moeilikheid beland. Want hulle oë is nie op Jesus en sy woord gerig nie hou die oog gefestig op jesus vluit vluit my storie is uit